Goeiedag julle. Rihanna weer saam met julle van die Bybel in 1 jaar. Vandag gaan ons saam tyd spandeer in Eksodus 17. Ons lees waar die Israeliete op hulle woestynpad dors, moeg en moedeloos is, want hulle het nie water nie. Ons lees hoe hulle alweer begin murmureer en sê vir Moses, waarom het jy ons uit Egipte gebring, om ons en ons kinders en ons vee van dors te laat sterf? Eintlik gaan hierdie vraag baie dieper. Hulle vra eintlik vir Moses, is die Here by ons of is hy nie? Ek dink dis 'n vraag wat baie van ons ook al gevra het. Wanneer dinge in ons lewe begin moeilik raak, of wanneer ons bid en vertrou vir voorsiening, maar die deurbraak gebeur net nie op ons tyd nie, of selfs wanneer ons nie God se hand kan sien in ons situasie nie. Nou ek dink die volk se grootste probleem was nie die feit dat hulle dors was nie, maar hulle ongeloof. En tog, en dis vir my so mooi om te sien, hoe God teenoor die murmurerende volk reageer. Hy verwerp hulle nie, maar bewys weer eens genade, wanneer hy vir Moses opdrag gee om die rots te slaan, en dan water wat dan uit daai rots uit begin vloei. Nou hierdie rots is vir my 'n baie mooi prentjie van Jesus Christus. In die Nuwe Testament lees ons dat Jesus die rots was en dat hy geslaan is met die staf van Moses, wat verwys na die vloek van die wet, en uit hom het ook water gevloei om ons geestelike dors te les. Dit beteken dat ons voorsiening nie afhanklik is van ons omstandighede nie, maar van Christus, ons rots. Verder in hierdie hoofstuk lees ons hoe Israel skielik aangeval word deur die Amalekiete. En hierin lê daar vir ons 'n groot boodskap vir vandag. Volgens John Cossen en David Guzik se kommentaar is Amalek 'n beeld van die vlees, daardie deel in ons wat teen God se wil en gees stry. Nou hierdie is 'n geveg wat ons almal ken en wat ons elke dag as kinders van God mee worstel. Maar kom ons gaan kyk nou saam hoe Israel hierdie geveg teen Amalek hanteer het. Ons lees hoe Moses vir Josua sê om saam met die volk te gaan veg, terwyl hy op die berg gaan staan met die staf van God in sy hand. En dan gebeur daar iets wonderbaarliks, want solank Moses se hande opgelig is met die staf van God in sy hand, wen Israel. Maar wanneer sy hande sak, begin hulle verloor. Nou hierdie is vir my 'n baie mooi beeld van gebed, want dit wys vir ons dat die ware oorwinning nie op die slagveld begin nie, maar in afhanklikheid van God. Hierdie was 'n uitmergelende geveg wat seker vir Moses moes voel dat dit nooit gaan einde kry nie. Hy het sy allerbeste gedoen om daai staf van God in die lig te hou, maar hy het begin moeg word en kon net nie meer sy arms ophou nie. Die oomblik toe dit gebeur, sien ons iets baie kosbaar gebeur. Ek sien al hierdie prentjie, hoe die Amalekiete die oorhand beginne kry, soos Moses se arms van moegheid so stadig begin sak. En dan kom Aaron en Hur aangehardloop om Moses te kom ondersteun. Ek sien al hoe hulle vir Moses sê, Moses, ons is hier, byt net vas, ons weet jy's moeg, maar ons is hier vir jou. En hoe hulle dan vir Moses 'n groot klip nader rol en hom so arms omhoog stadig op die klip laat gaan sit. En hoe hulle dan langs hom gaan staan en hom help om sy hande met die staf in die lug te hou, tot die geveg op die ou einde gewen is. Nou hierdie is vir my so mooi, want sien, God het nie bedoel dat ons alleen moet staan nie. Ons het mekaar nodig. Selfs die grootste leiers onder ons het ondersteuning nodig. Dis nie 'n skande om moeg te word nie, dis oukei. Maar wanneer ons moeg word, is dit belangrik om nie ons arms te laat sak en moed op te gee nie, en alleen in 'n hoekie te gaan sit nie. Laat toe dat iemand jou hande oplig en saam met jou bid, tot jy oorwinning behaal in jou Amalek geveg. Maar dis ook belangrik om soos Moses om Moses se voorbeeld te volg. Hy het eers alleen op daardie berg gaan staan en sy hande self in die lug gehou en gebid, en toe hy aan die einde van sy eie krag kom en nie meer kon nie,
was daar iemand wat hom kom help het. Ons kan nie met elke geveg wat ons in ons lewe het net op 'n klip gaan sit en dan verwag dat ander die geveg vir ons moet veg in gebed nie. Ons moet self op daardie berg gaan staan en ons geveg in gebed gaan veg. Ons lees dan na hierdie oorwinning hoe die Here vir Moses opdrag gee om dit wat daardie dag gebeur het op te skryf, dat hulle dit nooit sal vergeet nie. Nou ek dink dit is belangrik vir ons ook om ons Amalek, ons vleeslike oorwinnings as getuienis neer te skryf, sodat ons die dag, wanneer daardie selfde vleeslike worsteling oor ons pad kom, God kan verheerlik en onsself kan herinner dat hierdie oorwinning reeds behaal is. Ons sien dan aan die einde hoe Moses 'n altaar bou en dit noem, die Here is my banier, Jehovah Nissi. Is dit nie mooi nie? Want 'n banier was iets wat in 'n oorlog opgelig is. Dit was 'n teken aan wie jy behoort en onder wie se gesag jy veg. Nou met ander woorde verklaar Moses hier, die Here is ons oorwinning, die Here is ons identiteit en die Here is die een wat voor ons uitgaan. Ons is onder sy gesag en ons behoort aan hom. Hierdie hoofstuk herinner my en jou vandag net weer, dat wanneer ons in 'n woestyn is, God ons bron is. En wanneer ons dors is, moet ons onthou, Jesus is ons rots, wat vir ons daai ewige water, lewende water gee. En wanneer jy vandag dalk in 'n geveg is, hou jou arms in die lug en bly in gebed. En wanneer jy moeg raak, moet asseblief nie alleen wees nie. Onthou altyd, die Here is jou banier. Hy sal vir jou voorsien en hy sal vir jou veg en hy sal vir jou deurdra. Mag ons vandag soos Moses in afhanklikheid van God met gebed oorwinning behaal in elke vleeslike stryd waarmee jy dalk vandag worstel. En mag ons ook 'n Aaron en 'n Hur wees, wat iemand wat moeg is, sy arms hel bo hou deur saam met hulle te bid. Julle moet 'n mooi en geseënde dag hê. Totsiens.